Hallo almal, ek is Luzaan van Swift en ons het vandag die voorreg om hierso by die Nasionale Meatmaster Expo te wees, hier by die skougronde in Bloemfontein. Langs my staan oom John Du Plessis. Oom, verduidelik asseblief vir ons, wat het vandag vir oom uitgestaan en wat van hierdie expo was uitstekend geweest en wat is oom se vooruitsigte vir die volgende 2 dae se veiling wat voorlê? Kyk Luzaan, ons het mos nou ons nasionale veiling met die expo gedeelte saam. Ons het vandag ons expo gedeelte afgehandel. Ons het ons keuring vanoggend, ons begin met die keuring en ons het die afgehandel. En toe vanmiddag het ons ons expo gedoen. Ek dink ons expo was baie goed. Die ouens het baie goed deelgeneem. Dit was baie goed bygewoon. Daar was genoeg mense wat gekyk het. Ons het mooi diere gehad wat ons vertoon het. Wat die keuring aan betref, ek kan seker mos maar oor die keuring ook 'n bietjie Oom is praat. meer as welkom. Die keuring was baie streng. Ek dink daar is seker, ek wonder of daar 40% van die ramme oor is. Kom ons maak dit maar 50%, maar die keuring was geweldig streng vir albei ramme. Daar's maar redelik ooie ook afgekeur, want ons wil maar seker maak dat die ouens goeie kwaliteit diere kry, jy weet. So ek dink 'n mens is gewaarborg, die diere wat oor is op die veiling gaan van hoogstaande gehalte wees. En dan môreoggend het ons ons jaarvergadering. Môre middag 5uur ons ramveiling. Ons het nou ons ding geskei. Ons het eers 'n eendag veiling gehad. Ram en ooie, die veiling het 'n bietjie groot geraak. Die diere het 'n bietjie te veel begin raak. So ons het ons ding geskei. Ons het nou môre middag 5uur ons ramveiling hier en dan, soos ek sê, ek dink daar gaan so tussen 50 en 60 ramme aangebied word en dan donderdagoggend 10:30, 11uur se kant is ons ooiveiling hier. Ek dink as mens kyk na die gehalte, dan dink ek dan dat is ek hoopvol. Ek dink ek dink die gehalte is baie goed. So ek hoop dit sal goed gaan. Ek hoop vir die verkopers dat dit goed sal gaan. Nee, ek glo definitief dit sal goed gaan. Oom, en ek sien baie uit vir die volgende 2 dae wat voor lê om dit saam met oom hulle te doen. Baie dankie, Dankie vir oom Lizane, se dankie, tyd. dankie wat julle ook vir ons doen. Hoor jy, dankie vir daai uitsending van daai expo ook. Baie dankie. Dankie, oom.